'n nuwe week en ons is diep in Desember. My pastor Stef altyd lekker om saam met jou te kuier en vanoggend wat 'n besonderse diens by die AGS Westdien in Johannesburg. En ja, ek het so net ervaar hoe die Here werklik tot elkeen van ons spreek met so sagtheid en ek kan sien aanlyn is oor die 18.500 mense het alreeds vanoggend se diens na geluister en wel ek wil jou uitnooi as jy nog nie na vanoggend se boodskap geluister het nie om verseker daarna te gaan luister en ja, ek besef net elke dag die genade van die Here wat ons gedra het tot hier in 2025 en vir dit wat voorlê is ek oor baie opgewonde en ek ervaar ook hoe baie mans en vrouens juis in hierdie tyd ook moedeloos en bang is vir die onbekende, wat ook, jy weet, wat tog realisties is, daar's bekommernisse, daar's die onbekende waar soveel dinge in die laaste seisoen in mense se lewens gebeur het en dan, om dan die mooi te verwag is baie keer moeilik en ja, ek het vanoggend 'n besonderse woord rondom dit gebring en vanaand wil ek by dit aangaan en ek wil vir jou sê dat God sal voorsien ongeag jou behoefte, ongeag jou situasie en dat jy vandag ook so op 'n plek sal kom in jou lewe om hierdie woord jou woord te maak, hierdie beloftes jou beloftes te maak, dit te glo, dit uit te spreek, te proklameer oor jou lewe en te sien hoe dit, jy weet, begin groei. Hoe groei dit? Dit groei deur jou belydenis, dit groei deur jou optredes, jou handel en jou wandel en jy sien sommer net verandering die oomblik wanneer jy God toelaat. Dis nie noodwendig dat jou omstandighede dadelik gaan verander nie, maar wat ek wel weet is, God is in die nou oomblik. En wat ek ook vanoggend gesê het, ons is so geneig om terug te kyk, so geneig om in die verlede te wees, dat ons nie in die nou oomblik, jy weet, kan geniet wat God vir ons in stoor het nie. Moenie dit mis wat God vir jou in hierdie dag en uur in stoor het nie. Jy op TikTok, Facebook, YouTube, baie welkom, baie lekker om saam met jou te kuier. Sou jy op ons groepe wou gaan en jy is nog nie op ons groepe en ontvang nog nie ons dagstukke nie, my nommer verskyn ook so op TikTok en ook so op Facebook. Jy sal sien op Facebook sal jy weet Karen of Renier my nommer plaas en dan sal jy ook sommer sien op TikTok. Ek dink dit is Elmarie en Ivan. Altyd lekker om saam julle te kuier. En vanaand Here wil ons dankie sê vir die liefde, dankie vir die voorreg wat ons het om kinders van God genoem te word. Deelgenote, erfgename. Vader, daar is niemand soos U nie, niemand wat opgemeet, niemand wat vergelyk kan word met U nie. Ek eer U vanaand vir die nou oomblik. Ek eer U vir die almag. Eer U vir U voorsiening. Dankie dat ons harte kan oopmaak om te hoor wat U ook vir ons wil sê. Dankie Heilige Gees vir 'n oomblik soos hierdie. Bedien hierdie man, bedien ook so hierdie vrou, is my gebed in Jesus se naam. Hierdie week wat voorlê, stap in oorwinning. Amen. In 'n feesseisoen vind ons baie keer dat daar soveel aanklagtes teen jou kom, deur, jy was dit nie goed genoeg in 'n jaar nie. Jy het net nie hier en hier opgedaag nie, en jy kon dit nie daar gewees het vir my, toe ek jou nodig gehad het nie. En werk het jou in sekere rigtings gedruk, familieskeringe het jou hart gebreek, dood het skeiding gebring, wat voel of jou situasie en jou lewe heeltemal verander het, die werkloosheid, die situasies wat jy tans deurgaan, jou kaste wat leeg is, werkloosheid, siekte. God, wil ek vir jou sê, sal aan jou behoefte voorsien, ongeag. God sal voorsien, ongeag wat daai behoefte is. Niks is vir God te groot, te hoog en te ver
by uit te kom nie. So God kom en hy beloof in sy woord dat hy in jou en in my behoeftes sal voorsien. En dit maak nie saak waaraan jy en ek vandag behoefte het nie. God sal voorsien. Hy ken daai hart van jou. Jy is 'n vrou, God dra kennis van jou behoeftes. God dra kennis, en ek wil jy moet hoor wat ek vir jou sê, God dra kennis van jou situasie. Moenie hande ingooi nie. Ons leef in 'n tyd waar baie mense in nood sit, waar baie mense deur diepe dinge gaan. En vandag weet ek dat ons is baie keer geneig om as gevolg van dit, jy weet, te wil handdoek ingooi. Ons kyk in die fisiese vas. En sommige het behoefte aan eintlik hierdie basiese dinge wat ons elke dag beleef en ervaar. Kos, behuising. As ek vir jou kan sê, die gebedsversoeke wat op my tafel opeindig. Jy weet, dit is skuiling, dit is 'n werk, dit is bid vir my gesondheid, bid vir my kinders. Ander weer het 'n behoefte aan iets wat soos die wysheid en die leiding van God in sy lewe nodig het. En dan is daar, ek het behoefte aan finansies, Stef. Ek sit in moegheid. Ek sit in angs. Ek sit in 'n egskeiding. Ek sit in 'n risie. Ek bid vir my vir 'n deurbraak. Bid vir my vir beskerming. Ek aan die kant is baie dankbaar om in hierdie plek te kan wees in my lewe, om, jy weet, om saam met jou te kan bid. Saam met jou, jy weet, deur hierdie te gaan. En ek weet dat God oplig en herstel. Dit maak egter nie saak wat jou en my behoefte is nie. Jy weet jy wat? God weet daarvan. God ken jou sit. Hy ken jou staan. In hom vind ek en vind ons alles wat ons nodig mag kry. En daarom wil ek vir jou sê, kan ons God vertrou om vir ons te voorsien. Laat ek jou vanaand by 'n plek, gee my die geleentheid om jou na 'n plek toe te vat, waar jy kan kom rus, en waar jy kan vrede, en waar jy kan krag kry. En dit is die plek by sy voete. Plek van genesing, is 'n plek van rus. En die Bybel gee dan ook vir ons elkeen, jy weet eintlik soveel voorbeelde daarvan, om vir ons te wys dat God in mense se behoefte belangstel. God dra kennis van jou seer, God dra kennis van jou tekortkominge, en omdat baie mense een of ander fisiese behoefte het, wil ek vandag dalk net so, jy weet, so 3 gevalle in die Bybel, sommer net met jou deel, waar God gekom het, en mense se situasies verander het. Waar God gekom het en behoeftes voorsien het, toe die nood op sy grootste was, het God deurgekom. God voorsien kos vir die Israeliete en hy voed 5000 mense. En ek sê vir my elke keer, as God, as die woord dan vir ons die riglyn en die waarheid is, dis soos 'n kompas. Môreoggend sy dagstukkie praat ek oor dat God is my kompas. Die lied wat ek geskryf het net nou terwyl ek het so lekker geleen slaap vanmiddag, toe vat ek die woorde en ek skryf oor God, hy is my kompas. En ek dink aan die jaar wat verby is. En toe ek aan die jaar dink wat verby is, toe dink ek aan graad 7 in Amsterdam op Veldskool, wat ons die naglantern moes bekruip en vir ons groepie van 7 of 8 'n kompas gegee is en 'n flits, ons 2 minute crashkurs gegee het. En vir ons sê, hier is julle kompas, hier is die kaart, kom by die lantern uit. Oh my word.
Was dit nou vir jou 'n Babelse verwarring? Ons het daai nag deurgeloop en dan moes jy nou as jy die lantern sien om bekruip sodat hulle jou nie sien nie en jy dan hardloop tot by die lantern en dan het jou groep jy weer dan deurgekom. Ek sal dink hoe ons daar in die bos gestaan het en na die sterre gekyk het, want die onderwyser wat ons opleiding gegee het, gesê as jy verdwaal, kyk net na die sterre. Maklik om vir iemand te sê in die aand, jy weet wat van 'n myn dorpie afkom wat glad niks ken nie. En dan met 'n torch te kyk na 'n kompas en wat 'n rigting. Die papier sê dit, ek glo hy sê ons moet in die rigting gaan. En ek dink aan môreoggend se dagstukkie oor die kompas in jou my lewe vir 2026. Ek dink aan vanaand hoe baie dinge in jou en my lewe gemaak het dat ons rigting verloor het. Ons verkeerde afdraaipaai geneem het. En uitgemis het op soveel. In die Nuwe Testament lees ons hoe Jesus 2 keer 'n wonderwerk gedoen het om vir mense wat honger was, wat moeg was, kos voorsien het. Hy het vir hulle kos gegee. En hy het 'n wonderwerk daar laat plaasvind. In die eerste verhaal kan jy as jy tyd het vanaand gaan lees, Markus hoofstuk 6. En 'n skare mense was die dag saam met Jesus. En toe dit aand word, kom van hierdie disippels na Jesus toe en sê, dit was 'n lang dag, ons het in die son gesit en hierdie mensies is nou honger en ek dink ons moet hulle nou wegstuur, sodat hulle vir hulle kan gaan kos koop en dat hulle kan gaan eet. Jesus het egter ander planne gehad en hy sê vir hierdie disippels dat hulle moet vir hierdie mense gaan kos gee. Jou skure leeg geraak, het jou geld opgeraak, het jou kos opgeraak, voel jy vanoggend of vanaand dat jou geloof het opgeraak as gevolg van die omstandighede. Hierdie was iets wat van 'n probleem vir die disippels. En dalk vind jy ook vandag, terwyl ek bedien hierdie as 'n probleem, want jou kaste is leeg, jy is fisies siek. Hulle het nie naaste by in hulle kas genoeg geld gehad, daai petty cash wat Judas boom gedra het. Daar was nie genoeg geld gewees om vir hierdie duisende mense te voorsien aan kos daai aand nie. En dan sê Jesus vir hulle, hoeveel brood het julle, hoeveel kos is daar, gaan kyk 'n bietjie. Hulle gaan stel toe gou ondersoek en kom toe agter dat daar eintlik maar net 5 broodjies was en 2 visse was. En Jesus neem hierdie skamele ete, sien nie 5000, sien nie 5 broodjies en nie 2 visse, hulle sit hier voor hom. En hy begin die seën oor dit uit te breek en hy begin die brood te breek en die vis en hy gee dit vir sy disippels. En hy sê, ek deel dit weer aan die skare uit. Ek wil vir jou sê, sien hoe God by jou kom stil staan en aan jou wil uitdeel om te ontvang wat hy vir jou instoor het. Skry in Filippense 4 soortgelyk en nog 'n belofte wat hy sê in Filippense 4 vers 19, soortgelyke belofte. Want in hierdie voorafgaande gedeelte lees ons dat die gelowiges van Filippi vir Paulus 'n liefdesgawe gestuur het om hom te ondersteun en om Paulus te help, en hy bedank hulle daarvoor. En Paulus kom en hy sê dat hierdie gawe voor God 'n lieflike geur is. Dis vir hom aanneemlik en dis vir God welgevallig. En dan sien ons hoe God ryklik in al hulle behoeftes, en ons lees dat God in al hulle behoeftes ryklik sal voorsien volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. So hierdie belofte, en ek wil jy moet baie mooi hoor, was nie net
vir die gelowiges van Filippi gewees in Filippense nie. Nee, jy sien vandag die belofte is vir elke gelowige. Hierdie is 'n belofte vir elke kind van God. Wat leer ek hieruit? Ek gaan sit stil en ek besef, nou mag jy dalk wonder, wat kan hierdie gedeelte vir my leer hier aan die einde van 'n seisoen, aan die einde van 'n jaar, aan die einde van 'n jaar? Wat kan ons hieroor gesels? Wel, die eerste ding wat ek vir jou kan sê, as ek hierna kyk, en dit maak nie saak of daar nou krapperigheid is in jou verhouding, en jy bid vir 'n uitweg en 'n deurbraak in jou verhouding of in jou huwelik, of in jou finansies of in jou gesondheid. God sal vir jou deurkom. Ek sê vanoggend vir die gemeente, nie een se pad is dieselfde nie. Elkeen van ons stap ons eie pad. Elkeen van ons het 'n storie. God is die bron van alles. God is die bron van alle dinge en ons kan hom vertrou om te gee wat ek ook al nodig het. En dis vir my mooi, ek kan aan hom gee, jy weet my gebed, ek kan hom gee my begeertes. God sal voorsien. Die tweede ding wat ek geleer het in my lewe en wat ek uit hierdie gedeelte ook lees en verstaan, is dat God nie aan bande gelê word en beperk word deur ons tekortkominge en deur ons skaarste nie. En dit wat vir jou lyk as die einde is vir God die begin. Dit wat vir jou lyk of dit klaar is, sien God anders. God kyk nie en sien nie hoe ek en jy na dinge kyk en hoe God sien anderste. Daar was nie kos in die woestyn nie, maar dit was ook vir God nie 'n probleem nie. Hy reën manna uit die hemel en stuur kwartels in die kamp, sodat mense kan eet, sodat mense genoeg kan hê. Dit's wat God doen. God voorsien in behoeftes. Daar was ook nie tyd, daar was ook nie kos in die tyd van die droogte nie, waar weer eens kom God, en dit was nie vir God 'n probleem nie. Jou probleem is nie te groot vir God nie. Lyk dit vir jou te groot, is nie probleem vir God nie. Hy gee vir die kraaie ewen opdrag om vir Elia te sorg. En toe doen hy 'n wonderwerk, sodat meel en olie nie kan opraak nie. Kan u daai gedag, kan u dit nog onthou, wat ek so 'n paar weke terug oor gesels het? En toe weer een aand sorg Jesus weer vir 5000 mense met 2 visse en 5 broodjies, om hulle te voed, om vir hulle te wys dat hy sal voorsien. Om vanaand by jou te kom stilstaan, om vir jou te sê, Boeta, sissa, hy sal voorsien aan daai behoefte. Is dit dalk vir 'n man, is dit dalk vir 'n vrou, is dit dalk in jou besigheid, is dit dalk vir geluk, is dit dalk vir vrede? Jesus kom en hy doen 'n wonderwerk om kos te vermeerder en almal kry genoeg. En God sal ook juis op hierdie oomblik by jou kom stilstaan om aan jou te gee die behoefte wat jy het. Dit maak nie saak wat jou behoefte is nie. God sal voorsien. Niks is vir God onmoontlik nie. Hy kan, wil ek vir jou sê in hierdie oomblik, hoor wat ek vir jou sê, hy kan jou ryklik seën en voorsien, hy sal ryklik voorsien in jou behoeftes. Selfs wanneer dit lyk, of dit op sy ergste is en dit op die grootste skaarsste is. Moenie na ander se skure kyk en jy wil opmeet teenoor ander nie. Ek het geleer in 2025 om God te vertrou. Deur om God te vertrou het dit beteken ek moet bid en ek moet glo. Ek weet nie wat jou behoefte op hierdie stadium is nie, maar wel, ek wil jou aanmoedig om dalk die volgende te doen in jou lewe. Daar waar jy sit en waar jy deur 'n tyd gaan in jou lewe, neem jou behoefte na God toe. Hy weet klaar wat jy nodig het. Maar word stil by hom en vra God wat jy nodig het. Ek en jy moet ons behoefte in sy woord gaan soek. Hoor my behoeftes. Soek jou beloftes in die woord.
hierdie behoeftes, ja, vat hierdie behoeftes, gaan na die woord, en soek die beloftes. Gehoor wat sê God rondom jou storm, rondom dit wat jy deurgaan. Lees hierdie beloftes oor jou lewe, spreek dit uit, lees dit dag en nag. Ons begin die 8de, 9de Januarie met ons Daniel vas vir 21 dae. En ek wil jou uitnooi om jou alreeds, jy weet, gaan lees 'n bietjie op oor die Daniel vas. Ek gaan 'n hele rooster gee vroeg in Januarie oor wat jy kan eet en jy kan nog steeds eet. Jy kan nog steeds dinge doen. En in daai tyd af te sonder om soos 'n eersteling te kom, soos jou eerste offer aan God te bring, is om Januarie te offer en te sê, Here, ek gaan in Januarie, gaan ek vas vir die res van die jaar, vir my lewe, vir my kinders, en ons gaan so elke dag 'n boodskap hanteer, ons gaan deur die dag mekaar bemoedig, deur woord, deur beloftes. God gaan jou opwek, God gaan vir jou 'n werk doen, maar dit vra dat jy autoriteit moet neem. Vertrou die Here, dat hy sy beloftes in jou lewe sal laat manifesteer. Almal kry genoeg. En weet jy wat vir my so kosbaar is? Daar bly nog 12 mandjies oor. 12 mandjies van hierdie brokstukke. Kom nog mense voor. Waar jy moeg is, waar jy oorlaai is, waar jy swak is, waar jy alleen is. God kom en hy kom staan daar stil en hy wag dat ek en jy dit aan hom sal gee. Jy sien Matteus 6. Ek gaan lees vers 33. Daar vanaf vers 25, 33 leer Jesus ons dat ons nie bekommerd hoef te wees oor ons lewens en oor wat ons gaan eet, wat ons gaan aantrek en wat ons selfs gaan drink nie. Dis dinge waaroor die ongelowiges hulle moet oor bekommer. Iets wat ek en jy vandag moet weet dat God sal voorsien, ons hoef nie te vrees nie. Jesus sê ons moet kyk na die wilde voëls. Ons moet kyk na die lelies in die veld. Kyk net 'n bietjie om jou. Die saai van die voëls saai nie, hulle oes nie en maak nie skure by mekaar nie en hulle bekommer hulle nie oor wat hulle gaan eet en wat wie aan hulle sal voorsien nie. Is dit nie pragtig nie? So kosbaar en so duidelik, maar so moeilik soms om dit in ons lewens te glo. Die lelies in die veld swoeg nie, maak nie klere nie, en tog word hulle pragtig versier. Want jy sien God voorsien. In plaas daarvan om jou te bekommer, moet ons as sy kinders ons beywer in die koninkryk van God om sy wil te doen. As jy en ek dit doen, dan het ons die beloftes dat God sal voorsien. En jy sit hier voor 'n feesseisoen, jy sit in hierdie feesseisoen. Jy sit in 'n tyd waar jy alleen is en bekommer is. Ek wil jou herinner, God sal voorsien. In Eksodus 16 lees ons dat die Israeliete hulle tog uit Egipte in die woestyn ingekom het en in die woestyn het hulle teenoor Moses en Aaron begin kla oor daai gebrek aan kos. God vat hulle uit ballingskap uit. Hy maak hulle vry en vind hulle weer by 'n plek van murmurering.
En baie keer doen God vir ons dinge en God kom vir ons deur en dan gebeur ietsie kleins. En jy sê vir my, hoorie, so dit klink so na my storie. Ek het so die Here gedien en toe ruk iemand die mat onder my uit en toe murmureer ek en nou lê ek plat en ek voel dun gesaai. Ek voel dinge is te veel. Hier kom die volk en hulle huil voor Moses en Aaron en sê as ons maar nie net in Egipte gebly het nie. Daar was ons lekker gevoed en kon ons by die vleispotte van Egipte sit en ons het genoeg oor gehad om te eet. Jy sien, ek wil vir jou vanaand sê, wat ek uit hierdie stuk het ervaar, is dat hulle was in 'n gemakplek gewees. Onthou, in ballingskap was die tempel se deure toe gewees omdat die volk het God verlaat. Maar wat hulle nie besef nie, is dat God kan selfs die vyand gebruik om vir jou te sorg, al is jy nie op die plek waar jy moet wees nie. En soms haal God jou uit dit uit en dan word jy uitgedaag. En vandag word jy en ek uitgedaag om in hierdie nuwe seisoen God te vertrou, en dan verlang ons terug na daai gemaksone. Ons wil nie uitgedaag word nie, ons wil nie in 'n atmosfeer van geloof lewe nie, want dit beteken ek moet glo in die onsienlike. En dis wat God wil hê, jy en ek moet kom in ons lewens, is om in die onsienlikheid. Ek wil jou uitnooi, Boeta, so kyk 'n bietjie in jou, in die nou oomblik in. Kyk 'n bietjie in dit wat jy het. Dit wat jy nie het nie, en dit wat jy graag wil by uitkom. Hoe gaan jy daarby? Ek wil vir jou sê, om die beloftes van God naby in jou hart te hou, dit te proklameer, dit uit te spreek, en te vergeet wat agter jou is om 'n hoofstuk klaar mee te maak, om 2025 af te sluit met sy goed en met sy sleg. Maar jy kan nie in die nuwe seisoen van jou lewe inbeweeg as jy nog vashou aan die ou kospotte van Egipte nie. Die beloofde land was hulle beskore gewees, maar hulle het hulle oë eerder teruggesit, en omdat hulle teruggekyk het en omdat hulle terug verlang het hulle meer tyd in die woestyn spandeer en op 'n plek waar dit nie die plan was van God vir hulle nie. Moenie jouself verroof uit dit wat Abba Vader vir jou in God instoor het nie. En hulle het bly klaar voor God. Weet jy wat die wonderlik is? God hoor elke gebed. God raak kennis van waar jy nou sit in die Wes-Kaap of in die Noord-Kaap of in Namibië of in Australië. Ek sien uit Nieu-Seeland uit. Hy sê vir Moses dat hy van daardie dag af hier in Gauteng elke dag vir hulle kos uit die hemel sal laat reën. En dan moes elke dag net genoeg vir hulle optel. En op die 6de dag moes hulle dubbel soveel optel, want op die 7de dag moes hulle gerus het. Daardie aand stuur God kwartels, wat die hele kamp vol sit. Die mense vang en die mense eet, en die volgende dag is daar 'n wolk rondom die kamp. En toe die wolk wegtrek, was die woestyn oortrek met klein fokkels. Hoor my fokkels, vlokkies. Ag, ons kan ons maar ons foutjies maak nie. Manna, God voorsien manna vir hulle. As ek nou in 'n kerk gepreek het, het hulle my seker gekruisig. So voorsien God vir die Israeliete. Ten spyte van die feit dat hulle gekla en gemurmureer het, as eerder om te vra dat God sou voorsien. Dink aan Elia. Ek het net nou dit sommer net so kortliks aangeraak. Jy sien, in Konings 17 lees ons dat hy droogte aangekondig het, wat 'n paar jaar sou aanhou. En God gee hom die opdrag om daar na die Kitsspruite te gaan. Daar sou hy kon water drink uit die spruit. Kraaie sou vir hom kos kon gebring het. Dag na dag kom God, en dit gebeur
net soos God gesê dit sou gebeur. En nou, moet ek by 'n plek kom. Ek moet die woord vat en ek moet dit begin vat en sê, hierdie gaan vir my werk. Ek gaan hierdie woord vat. Dat het my pa aan vasgehou, dat het my ma, my oom en ouma aan vat. Ek gaan dit vat vir myself. Ek wil vir jou sê wat nou dalk op TikTok luister en op Facebook of YouTube. Jy is moeg en jy sê, ek weet nie meer nie. Ek wil jou uitdaag om God op sy woord te vat. Ek wil jou uitdaag om daai tree te neem. Uit jou vrees en uit jou angs uit. En die mooi is, God se tyd is altyd goed. Dis die beste. En daar droog die spruit op. En hierdie keer beveel God vir Elia om na Sarfat toe te gaan. En daar vind hy tog die weduwee wat vir hom moes sorg. Ek sien 'n man ten spyte van wat in geloof geleef het. En wanneer hy gepraat het, het hy gepraat woorde wat God gespreek het. Wat het die weduwee oor? Sy sorg vir hom, maar ewe skielik droog alles op. Sy het 'n handjie vol meel. Sy het 'n bietjie olie. Wat gebeur? Jy sien, hier kom God en hy doen 'n wonderwerk. Die olie het nie minder geword nie, die meel het nie minder geword nie. En dan kom die reën weer. En God voorsien in Elia se lewe genoeg. God sal in die nou oomblik ook voorsien in jou behoeftes. En God voorsien dat hulle genoeg kos het tydens die droogte. God voorsien aan hierdie mense. Hy voorsien aan daai manne wat gestaan het vir reg en geregtigheid en toe in die vuuroond gegooi word, was daar 'n vierde persoon in die oond saam met hulle. God voorsien. Ongeag behoefte. Een oggend stap ek om van die pastorie na die kerk toe in Louis Trichardt en ek het 'n gemeente gekry wat in diep skuld was. Maar my vorige gemeente was in dieper skuld en was slegter af en die Here het deurgekom en ons kon 'n nuwe pastorie en 'n nuwe kerk bou. En hier vind ek 'n gemeente waar ook diep in die skuld is en verkoop die ou pastorie en betaal baie skuld af en ons bou 'n nuwe pastorie aan die ander kant van die kerk in Burgerstraat. En stap die oggend om en swaar op my hart. Ek sê, Here, hierdie skuldlas wat die kerk het. In die oggend bel iemand my terwyl ek so met die Here agter in die bidkamer gesels. Lei my foon en daar's nog niemand. Ek het gewoonlik 5:00 die oggend omgestap in die oggende want ek gaan afsonder by die kerk. So by 6:30 bel iemand my. Die oom het by iemand anders iets gehoor van iemand in die kerk, maar dit is ontstoke, Sondagoggend. Maar hy trap vir my daar vas en man, ek sê vir jou, ek voel daai oggend, ek het niks eens met dit uit te waai, ek weet nie eens die situasie nie, maar vir een of ander rede sit ek in die middel van hierdie storm. En die oom bedank sommer die kerk, en
Hy stuur toe sommer 'n boodskap. En hy en sy familie is klaar. En hulle gaan hierdie gemeente, jy weet vorentoe, jy weet boikot op alle plekke. En hierdie bediening, ag, en dit gaan op daai stadium eintlik so mooi goed, man. Ek sê, Here, wat gaan hier aan? Here, ek voel toe, want ek was oorwerk, ek het net voor dit 'n hartaanval gehad, en ek het net uit 'n rusperiode uitgekom, en nou stap ek weer in, en nou is ek weer in hierdie, en ek gaan op my knie en ek bid, en daai oggend ervaar ek 'n vrede. Ek sê, Here, vergewe my dat ek na hierdie man se gemoun geluister het, en het my oomblik met U belemmer het. Ek sny my af. Later het ek gehoor, die musikante het al ingekom, en hulle het al geworship geoefen voor kerk, en ek bly in die bidkamer diep in aanbidding. Na oggend sê die Here, jou preek sit om een kant, vanoggend gaan ek die mense bedien in die banke. Ek sal dit nooit vergeet nie. Uit my gemaksoon, dis nie wie ek is nie. Soos jy my ken ook, ek hou van 'n struktuur, my boodskappe is geprint, is mooi uiteen. En die Here sê my, vanoggend gaan jy my vertrou. Oggend stap ek in, die kerk is op pak, en ons het op daai stadium 'n voltydse musiekdirekteur gehad, 'n baie goeie vriend van my wat in Dubai bly, in die visser. Ek gaan die oggend beweeg die Here. Ek stap na 'n man toe in die kerk, en kan nie eens meer onthou wat ek vir hom gesê het nie, maar ek gee vir hom 'n woord wat die Here op my hart gelê het. En ek deel met hom en met sy vrou. En ek gaan aan en ek bedien, en soos die Here lei, sluit ons die diens af, gaan huis toe in. Ons het die aand 'n kursus by die kerk, en ek sit so in die video sessie heel agter, want almal luister, en ek het dit nou al gekyk met die voorbereidings, en my foon lui, en ek stap uit, en ek antwoord, en die persoon sê vir my, ons is van Alberton, ons is vanoggend in jou kerk. Nou moet jy weet, jy praat van 500 kilometer. Ons het toevallig van Chippies af vanoggend vroeg gery, ons wou eintlik jy weet, terug huis toe, ons was vir 'n week op wegbreek. Na lang storms en dinge kon ons vir die eerste keer bietjie wegbreek. En toe besluit ons, toe ons deur die berg pas kom, voor Louis Trichardt, ons gaan by die eerste kerk vanoggend net stop, en ons het 'n paar dinge wat ons vir die Here gesê het. Hy sê, ek het so bietjie 'n ongemak in my hart gehad, teenoor God, oor die laaste paar maande wat aangegaan het. En ons kom sit in jou kerk, en jy kom reguit na ons toe gestap, en jy kom vertel ons presies wat die Here, wat ons gebed was teenoor die Here. Hy sê, maar ek het wat ek nie vir jou gesê het toe ek met jou begin praat het nie. Ek het in die nag gebid, en ek het gesê, Here, ek moet môre terug Alberton toe, en as U vir my wys, gaan ek aan U gee wat U toekom, en ek wil U honor in alles. Hy sê, pastoor, ek ken jou nie, ek weet nie wie jy is nie, en ek het jou nommer, jy weet, gaan opsoek toe ons daar weggery het, want jy het vir ons net gesê wat die Here gesê het. Ek sê, ek wil eerstens vir jou sê, dit was God, dit was nie ek nie. Hy sê, maar jy was sensitief. Ek wil net by jou hoor, wat is die kerk se bankbesonderhede? Ek sê, man, is nie nodig, die Here het jou gebless, ek is opgaan, hy sê nie, ek het vir die Here gesê, langs toe die kort te maak, die geld wat hy inbetaal, was dubbel soveel, as wat ons verband was. Ons kon die verband aflos, en ons kon soveel ander goed doen vir die koninkryk van God.
Was ek sterk geweest? Ek was op my swakste. Was ek op 'n slegte plek? Ek was. Maar ek was getrou geweest. En God het voorsien. Hoekom deel ek dit met jou? Ek wil jou bemoedig. En ek herinner my gereeld aan hoe God altyd vir Stefan Pieter se deur kom. En vanoggend, toe ek daar uit Johannesburg uitry, was ek stil. Ek's heeldag stil. Ek sê, Here, daar's soveel in hierdie tyd wat 'n deurbraak verlang. Soveel wat nodig het dat hulle behoeftes aangeraak word. En nou bid ek vir jou dat daar waar jy sit en luister, dit wat vir jou te onmoontlik en te groot lyk, ongeag, dankie Here dat U voorsien. Dankie Here dat U by haar en by hom kom stil staan. Dit wat U vir die volk gedoen het. Toe U vir Lazarus opgewek het. Toe U daai volk gevat het van Tamara wat bitter was en dit soet gemaak het, die water. Wil ek dankie sê dat U hom en haar ook in hierdie oomblik aanraak. Voorsien in daai behoefte. Van bitter na soet. Bitter na beter. Dankie vir die manna. Dankie vir die kwartels. Dankie vir daai wolk van die teenwoordigheid met die sekerheid dat hy wat luister en sy wat luister nie alleen is nie. Groot en magtig is U, o Here God. Dankie dat ek by haar kan kom stilstaan, by hom kan kom stilstaan. Ek wil jou voete vanaand in die gees om net kom aanraak en sê, Here, maak hy voete ferm en sterk, om nie te soog onder die aanslag. Daai hande, Here, seën en salf, voorsien in daai behoeftes. Daai huwelik, ek bid vanaand, Here, kom hou hulle styf vas, dat hulle duidelik sal weet en hoor, U sal hulle nie begewe, U sal hulle nie verlaat nie. Dankie vanaand vir die kind wat siek is, dat ons hom by U voete kan kom neerlê, haar by U voete neerlê. Daai man en vrou wat siek is, by voete kan kom neerlê. Daai leë kaste by voete kan kom neerlê. Daai werkloosheid by voete kan kom neerlê. Daai ongesteldheid by voete kan kom neerlê. Daai knope dat U dit kom losmaak. Ek eer U, ek loof U, ek prys U vir hierdie week wat voorlê, vir haar en hom vir 'n deurbraak oomblik. Dankie vir goeie nuus. Ons maak klaar met slegte nuus, ons maak klaar met die gisters en die eergisters. Dankie vir bevordering in Christus Jesus. Dankie vir groei in U. Dankie vir deurbraak. Ons loof en ons prys U. Dankie dat ons vanaand so vir mekaar kan bid. Waar hulle op paaie is, waar hulle in rigtings beweeg, waar hulle gaan rus, omvou hulle. Ervaar so sy krag, sy beskerming in Jesus se naam. Hy is kosbaar. Onthou dit, weet dit. Onthou dit net. Die Here is baie lief vir julle. Goedheid en guns. God bless. Sien 8:00 môre aand. Gloria, halleluja. Lekker gewees om saam julle te kuier. My nommer het verskyn. Ek gaan nou ook so die boodskap op die groep plaas. Stuur dit vir iemand en share vanaand se boodskap ook. Jy is baie waardevol. God bless.